Goeiemôre vriende. Net voordat ons 'n paar verse daar in Efesiërs 2 saam gaan lees. Luister eers gou-gou wat Jesus vir ons sê. Hy sê: Ek is die ware wingerdstok. Ek is die brood wat lewe gee. Ek is die lig vir die wêreld. Ek is die weg en die waarheid en die lewe. Ek is die opstanding en die lewe. Ek is die goeie herder, sê Jesus, en ek is die ingang vir die skape. Ja, die Here het baie om vir ons te sê, nê. En as ons vandag niks van Jesus Christus gehoor het, nê, maak aan die Bybel saam met my oop, as ons nou 'n stukkie in 2 Efesiërs gaan lees. Maar net nog iets wat ek gou-gou wil inlas hierso. Ons is almal bodes van God, messengers, nê. En ja, jy ook. Jy kan dit maar lees daar in 2 Korintiërs 5 vers 17 tot 21. Wat is die oorsprong van jou woorde en jou hart? Die spreekwoord sê mos, wat in die hart van vol is, dit loop die mond van oor. Loop jou mond oor van jou voorspoed, van jou geld, of daar van jou verlede, swaar tye wat jy deurgemaak het, ongemaklike gebeurtenisse in jou lewe, dalk 'n swaar kinderlewe, of lof vir God. Luister mooi. Ek sê vir jou vandag, jou woorde is 'n hartsaak. Maar ook is jou hartsaak jou woorde. Net so is God se woorde ook 'n hartsaak, en dit vind ons in die woord van God opgeteken vir ons. Baie keer hoor 'n mens iemand sê, ek is nie in 'n goeie bui nie. Ek is nie in 'n good mood vandag nie. Ey man, dit beteken dat jou gedagte raamwerk nie reg is nie. En as jou woorde nie reg is nie, gaan jou woorde leeg en nutteloos en doelloos wees. En kan ander mense seermaak. As 'n slegte verlede of 'n gebeurtenis haat of in 'n sekere tyd in jou lewe en in jou gedagtes rondswerf, gaan dit die een of ander tyd by jou mond uitkom. Hoekom? Want hoe langer 'n negatiewe dinge in jou gedagtes bly, word dit 'n vesting wat jou in gevangenskap neem en dan jou 'n slaaf maak van jou eie gedagtes. Soos 'n mens dink, so leef hy en so is hy. En dan kom dit by die mond uit. Hoe lyk die raamwerk van jou gedagtes? Dit wat daar in jou kop rondry, hoe lyk dit? Sê jy ook dalk, ek dink nie veel van myself nie? Of dalk dink jy te veel van jouself? Dis presies hoekom mense nie 'n goeie gedagte oor jou kan hê nie. Jou siening van jouself bepaal die siening van ander mense oor jou en van jou. Wat jy van jouself dink, dit gaan bepaal wat ander mense van jou dink. En wat sê God? God sê jy moet jouself lief hê. Dis God se wil vir jou. Jeremia 29 vers 11 sê God, want ek weet. God weet en hy twyfel nie oor wat hy van jou dink nie. Onthou dit. Die wil van God vandag vir jou is die volgende. Vergeet die verlede. Jy kan met dit niks doen nie, want God se woord sal jou deur die Heilige Gees in staat stel om te word wat God sê jy is en nie wat jy van jouself dink nie. As jy jouself net oorgee aan hom, wat God sê bedoel hy. God se woord deur die Heilige Gees sal jou in staat stel om te word wat hy sê jy is, nie wie jy dink jy is nie, of wat daar in jou kop ek dink wie jy nou eintlik is. Ten laaste, is baie belangrik, onthou dit. God sien altyd die einde van 'n situasie reg in die begin. Dis kwaai, nê? God sien altyd die einde van 'n situasie reg in die begin. Goed, vandag kyk ons na Efesiërs 2 vers 1 tot 7. Vers 1 en 2.
Julle was dood as gevolg van julle oortredings en julle sondes, wat voorheen julle lewenswyse gekenmerk het. Julle het gelewe soos hierdie sondige wêreld en julle laat lei deur die fors van die onsigbare magte, die gees wat daar nou aan die werk is, in die mense wat aan God ongehoorsaam is. Jene, toggies, hoor jy wat sê vers 1 en 2? Kom, ek verduidelik net veel mooi wat het sê. Dit sê duidelik, om sonde te doen is die lewenswyse van die ongelowige mens. En sonde maak die mens dood in die oë van God, al dink die sondaar hy leef. Sulke ongelowige mense dink maar gewoonlik hulle is baie slim, nê. Kyk hierso, as jy vir die bose Satan luister, kan jy hom nie die skuld gee vir jou lot, nie, want dis jy wat jou laat lei. O Eva, Adam en Eva het hulle ook laat lei. Dis hoekom die raamwerk van jou gedagtes met God se wil gevul moet wees. Daar moet nie plek vir ander goed wees, he. Net God se wil. Weet jy hoe werk dit wat Paulus in vers 2 sê oor die sonde, en dat jy nie kan sê dis die duivel wat jou verlei nie? Weet jy wat sê hy? Nee, kom ons lees wat nie net Paulus sê nie, maar ook wat Jakobus, daar in Jakobus 1 vers 13 tot 15 vir jou sê. En hier kom nou vir jou 'n skok. Ek hoop jy sit, en as jy nie sit nie, gaan sit gou-gou, en dan maak jy jou sitplek gordel vas. Jakobus sê daar in Jakobus 1 vers 13 tot 15. Iemand wat in versoeking kom, moet nooit sê, ek word deur God versoek nie. Want God kan nie verlei word nie, en self verlei hy niemand nie. Maar 'n mens word, luister mooi, verlei deur sy eie begeertes, wat hom aanlok en saamsleep. En daarna, as die begeertes bevrug geraak het, bring dit die sonde voort. En as die sonde ryp geword het, loop het uit die dood. Kom, ek wil net vir jou die verklaring lees daar in die Bybelpraktyk oor jou eie begeertes, wat die mens aanlok en saamsleep, en dan die woord daar in vers 15, as die begeertes bevrug geraak het, bring het sonde voort. Nou kom ons kyk gou wat sê die woord. Laat een mens dink en ook verstaan waar versoekings in die raamwerk van jou gedagtes vandaan kom, as Jakobus in vers 14 sê, een mens word verlei deur sy eie begeertes wat hom aanlok en saamsleep, en daarna, as die begeertes bevrug geraak het, bring dit die sonde voort, en as die sonde ryp geword het, loop het uit op die dood. Ek wil vir jou net gou verduidelik wat dit beteken. Die gelowiges sou maklik die gedagtesprong kon maak om te sê, dat dit God is wat al hierdie teespoed en swaarkry oor hulle bring. En daarom spel Jakobus nou duidelik uit waar die versoekings vandaan kom in die verklaring van die Bybel. Eers stel hy dit baie duidelik dat 'n mens nie die skuld vir God moet gee nie, 1 vers 13, hè. 'N mens sou verwag dat hy die skuld vir die duivel gaan gee. Het jy nie ook al baie gesê, die duivel het my versoekie, of die duivel doen dit, of die duivel doen dat? Het jy al mense gehoor wat so praat? Dis die duivel se skuld, hy is die oorsaak van my sonde. Maar Jakobus doen het echter nie. Wat doen Jakobus? Jakobus wys met sy vinger reguit na die gelowige, na jou toe. As jy verlei word, is dit jou eie skuld. Glo dit, want dis wat die woord sê. Dit is jouself wat aan jou begeertes toegee. Moenie jouself probeer veronskuldig deur die skuld vir die duivel of vir God of vir enigiemand anders te gee nie, man. Verder sê Jakobus in hoofstuk 1 vers 14 tot 16. Nou mooi luister, nee. Jakobus skets hier jou begeertes as 'n persoon, as 'n slegte vrou wat jou seksueel uitlok. Die beeld laat blyk dat hierdie versoeking uit drie fases bestaan. Eerste beeld, jy wil 'n verkeerde ding doen. Jy het nog nie 'n besluit geneem om dit te doen nie. Die slegte vrou, nê? Dis jou begeerte
in die raamwerk van jou gedagtes. Het lok jou uit en het wil jou bed toesleep. Tweede punt, die oomblik wat jy besluit neem om die verkeerde ding te doen, het jy saam met hierdie slechte vrou jou begeerte in die bed geklim en deur die seksuele gemeenskap het sy bevrug geraak en die babiekie wat gebore word. Jou verkeerde daad of jou verkeerde woorde is sonde. En dan die derde punt is, die babiekie sonde dra self een klare embryo in hom rond, namelijk die ewige dood. As jy die babiekie, jou sonde, nie klein nek omdraai nie, gaan die embryo ontwikkel en as hy eers gebore is, is dit te laat. Dan is daar nie meer vir jou omdraai kans nie. Want jou begeertes is dus soos 'n slegte vrou, wat alles in haar vermoë doen, om die ma te word van 'n sonde babiekie. Wees bedag op haar. Leer haar goed ken en moenie aan haar slinkse uitlokkings toegee nie. As daar nou sondes in jou lewe is, stop onmiddellik daarmee, voordat hulle aan die dood geboorte gee. Jy kan maar gerus daar in Matteus 4 vers 1 tot 11 en gaan lees. Gaan lees dit gerus. En 1 Korintiërs 10 vers 13 en so ook 2 Timoteus 2 vers 22. Vir meer omtrent die wyse waarop 'n mens aan versoeking ontkom. Dis die woord van die Here, gaan lees dit. Oordink dit, bedink dit, moet niks daarin lees nie. Lees net wat daar staan. En verder sê ou Paulus en hiermee sluit ons vandag af. Vers 3. So het ons trouwens vroeër ook almal gelewe. Ons is deur ons sondige begeertes oorheers en het gedoen net waartoe ons liste ons gelei het en wat in ons gedagtes opgekom het. En nou vanweë ons sondige natuur sou ons net soos die ander mense deur God gestraf moes word. Maar God is ryk in barmhartigheid, sê vers 4, en hy het ons innig lief. Deur sy groot liefde het hy ons wat dood was as gevolg van ons oortredings, saam met Jesus Christus lewend gemaak. Uit genade is jy gered. Ja, in Christus Jesus het hy ons saam met hom opgewek uit die dood, dis wedergeboorte, en ons saam met hom 'n plek in die hemel gegee. Sodat, vers 7, God ook in die tye wat kom, sou laat sien hoe geweldig groot sy genade is deur die goedheid wat hy in Christus Jesus aan ons bewys het. O, kind van God, onthou asseblief altyd, jy is deur die Heilige Gees as die eiendom van God beseël, sê Efesiërs 2 vers 6. Ons het dit nou net gelees. Die liefde en die barmhartigheid van God het die mens wat dood was in en deur die sonde betrek in die opstanding van sy Seun Jesus Christus en hulle weer vir God lewend gemaak, volgens Romeine 6 vers 8 tot 11, nê? Nee, ja. En Kolossense 3 vers 1 tot 3 ook. Vrede vir jou, geseende kind van God, wat geseend is met alle seëninge wat daar in die hemel is, waarmee God jou alreeds geseen het. Amen.